Die meeste mensen denken zeker Leon van hierop zijn werk is die heel lekkerste in die wereld. Hij zit in jylle gaan fliek. Maar Leon is iemand wat ontzettend hard werkt. Hij schrijft romans, radiodrama's, tv-reekse, fliekdraaiboeken, noem maar op. Ik heb bij die man gaan kijken of de stempel is als een van die beste recensenten in Zuid-Afrika. En ik moet zeggen, ik was beïndruk. Als die Hadi daar oor huis vlieg en sy angst roep oor die vallei skuur, sê hulle dat iemand gaan sterf. Wolwe dans in die skuur. Herinneringe van lang gelede. Die hele generatie van ons het elke middag na school huis toe gejaag om na die radio vervolgverhaal te luister. En om te hoor hoe die Hadi daar die wolf roep. Vandaag omtrent 30 jaar later is weer sulke tyd. Maar die keer op die grootskerm. Die man nog steeds verantwoordelik daarvoor, Leon van Nierop. As een van die bekendste resensente en skrywers in die land, maak hy lewe deur stories te vertel en goeie stories van slegtes te onderskei. En sy passie vir dit wat hy doen is aansteeklik. Sy hele huis weerspieël ook een ding, stories en films. Leon, het voorreg vir my vir ons hier in 'n filmargief bibliotheek is in jou pragtige plek met al die boeke en die DVD's. Het jy al hierdie goed gelees? Ek het al die boeke gelees wat jy hier sien. Elke lewe een van hulle wat jy hier sien het ek gelees. Baie van hulle kom, ja, baie van hulle kom van universiteit af moet jy onthou. En hierdie goed hier agter my is al die werk wat ek gedoen het, wat ek allemaal liaseer. Want kyk, ek is 'n vreselike pyn in die postuur daaroor. En ek kan ook net vir jou sê, baie min mense word ooit hier toegelaat. So niemand het my eintlik nog hier vervul. Bravo, voel baie keer. Baie dankie. Leon, waar het alles vir jou begin? Alles het begin by vir my in die Grand Theater in Brakpan, waar ek na rolprente sit en kyk het. My maal het my geneem na die Ten Commandments toe, en ek was iets soos 5 jaar oud. En die hele tyd wat Moses of wie dit ook al was daar gepraat het in Engels, het ek vir my ma gesê, wat sê hy? Ek verstaan nie. So ek het my ma het my letterlik Engelse klasse by die huis gegee, 5-6 jaar oud, dat ek die flieks kan verstaan, dat hulle nie vir my hoef te verduidelik. Denk jy nie die jonger generasie mis uit op die oudtydse bioskope wat ons gehad het? Geweldig, Hannes. Weet jy, die Colosseum, die His Majesty's, die 20th Century. Ek het altyd met die trein ingegaan Johannesburg toe as 'n skoolkind. En dan het ek op my eie na al die groot theaters toe gegaan en begin fliek daar. En as 2 tot 21 was, het ek ingeslip. Ek het daar geleer hoe slip jy in 'n fliek. Hoe het jy dit gedoen? Sodra iemand se kaartjies geskeur word, het ek net so half agter die persoon ongeloop en net vinnig gaan. Ons leer vandag reg af wat mense nie van jou weet nie. Wat weet dit nie van my nie. En ek het altyd so toe gegaan en gesit en gedink, ek wil eendag oor rolprente skryf. Mense dink ek is 'n gefrustreerde filmmaker. Hoegenaamd nie, anders het ek lank al begin films maak. Ek wil nie films maak nie. Ek wil daaroor praat, ek wil dit ontleed. Leon, ek wil bietjie gesels oor die doel van 'n resensent, want ek gaan nooit iets sleg sê van 'n fliek nie. Want ek besef die harde werk, ek besef die senuwees wat daar ingaan. En dan kom 'n resensent, 'n fliek resensent en kritiseer. En vernietig dit eintlik. En vernietig dit. Ek het bakgat so uit mekaar geskeer. Met wie werk ek? Die ouens wat bakgat vervaardig het. En na die tyd kon ek met hulle sit en gesels en vir hulle sê, maar weet jy wat, het nie vir my gewerk hier dit en dit en dit, om daai en daai en daai redes. En toe sê hulle vir my, ons moes dit doen om daardie redes. En maar geld. Jy nie verstaan het nie, ja. Verstaan jy dit nou? Ja. Toe sê ek vir hulle, ja nie, nou verstaan ek, ek is jammer. Leon, hoeveel fliks in 'n week op hierdie stadium sien jy? Hannes, omtrent 5 of 6. En is ons net veel lekker? Ongelooflik lekker. Daai oomblik waar hy theater se ligte verdof, is vir my die begin van 'n avontuur. Elke keer nog elke keer. Die Pauline Kael, die grootste resensent wat ooit geleef het, het gesê, "When the lights go down, the magic starts." Ek dink ek het iets gedoen. Ek weet nie wat dit vloef my gewete my plan. Behalwe vir sy fliekresensies, is Leon uiters gewild as skrywer van radiodramas en romans. Wolwe dans in die skemer, eers 'n radiodrama, toe 'n roman en nou 'n vollengte fliek, tref in Oktober Suid-Afrikaanse teaters. Ek is so opgewonde oor die filmindustrie op die oomblik. Ek dink ons is op die beste plek waar ons nog ooit was. Wolwe dans is die eerste thriller in baie jare. Ek wil eintlik sê die eerste voltydse vollengte thriller in Afrikaans. Weer eens die fliek praat met sy gehoor. Mense wil romanse sien, mense wil mooi mense sien wat interessante dinge doen, mooi mense wat konkel en wat in die moeilikheid beland het. En ek hoop Wolwe dans doen dit alles. As jy nou sê mooi mense, maar lelike mense met talent is ook baie belangrik. Absoluut, kyk na my. Leon se sin vir humor kom ook handig te pas in sy skryfwerk en onder 'n skuilnaam het hy 'n paar gewaagde romans geskryf.
as ek na Jacqueline Brink nou kyk en ek sien wat ek daar geskryf het, dan dink ek, liewe mens, is jy skizofrenies? Wat het met jou gebeur toe jy dit geskryf het? Waar kry jy al die stories? Waar kry jy inspirasie? Hannes, ek hou so van skryf, dat het maak jy eintlik vir my saak waar die stories vandaan kom en so aan nie. Ek skryf maar net want dit is my lekker. Maar baie van my stories kom uit die werklikheid uit. Ek was 'n klein seentjie op 'n plaas gewees. Ek was so 9 jaar oud. En my beste speelmaatjie was swart en hy het sekere gelowe gehad oor sekere goed. En ons het eendag in die veld gespeel en toe die Adidas na ons toe aangevlieg kom, toe begin Phineas te hardloop en hy gryp my en hy vat my saam met hom weg en ons hardloop oor die veld en ek sê, wat is dit? En hy sê, maar weet jy nie, as die Adidas oor jou vlieg, dan gaan jy doodgaan nie. En die story het in my kop vasgesteek, totdat ek Wolvenaans geskryf het. En toe ek gedink het, wat kan ek daar maak wat so 'n bietjie eerie is? Toe onthou ek die Adidas story en dis waar dit vandaan kom. Ek wil vinnig 'n paar menings oor reekse wat ek van hou, Modern Family. Ek is gek oor Modern Family en ek kan nie glo dat 12 sulke uiteenlopende karakters so mooi by mekaar kan kom en almal so saam kan dysfunctional families wees. Desperate Housewives se laaste reeks. Ek het Desperate Housewives ophou kyk. So die laaste reeks het ek weer daarna gekyk vir altyd die moord gepleeg is, want hy moes dit doen om fit in die reeks te sit, want daar was niks meer ingewees nie, jy weet. Jou mening oor seepies. Ek kyk nie seepies nie, hoor. Die rede hoekom ek nie seepies kyk nie, is ek het hulle self geskryf. Ek sien dwars deur hulle. Dis dieselfde met 'n film, as ek kan sien wat die tegniek is en ek kan sien hoe die skrywer se kop gewerk het en hy verras my nie, dan skakel ek af. Het jy nou na al die jare al besluit wat is die resep van 'n goeie fliek? Dis baie moeilik om te sê, Hannes, hoor. 'n film werk of hy werk nie, hy praat met jou of hy praat nie met jou nie. Dis baie moeilik om woorde daaraan te sit nie. Dit is my ontsettend belangrik dat emosies in jou wakker gemaak word deur 'n film en ek beklei nie teen die emosies nie. Met ander woorde, ek sal sit en huil. In The Vow het ek snot en trane gehuil. En iets soos Wolvenaans ook byvoorbeeld, elke keer, en ek het die film omtrent al 6 keer gesien, elke keer wat ek daai film sien, word ek om een of ander rede so meegesleur deur my eie story, dat dan dink ek, dis miskien wat die mense wil hê, dis waarvan die mense gehou het. My beste film van alle tye is 2001 A Space Odyssey van Stanley Kubrick. Dit sê vir my, wat is my doel op aarde, hoekom is ek hier, hoekom leef ek? American Beauty, dit gaan ook oor wat dit is om 'n man te wees, wat dit is om te misluk het. En dan Ordinary People van Robert Redford. Want dit gaan by vir my, en daaroor skryf ek nogal baie, is wat in gesinne en families verkeerd kan gaan. Daar kom by Wolvenaans, Sonja. Of dit nou wolwe is wat dans, verliefd is wat mekaar tussen die bladsye van 'n hygroman vind, 'n akteur of regisseur wat onder sy kritiek deurloop, Leon van Nierop ken van skryf. Van ons is reg om te lees.